decision. You need to defend your own behaviour, you get up, you respect them, you get on with the game. Is that clear? Thank you. Please. You're the captain. Yeah. You show a bit more restraint and a bit more respect. When the two people who have the supporting the team, this needs to be cooled down. Okay. Kan ek maar gaan? Johan en Sonja, wat dink julle van die Springbokke se vertoning? Dink julle hulle was dit net Ek dink dit was 'n baie fisiese harde wedstryd. En dink jy hulle het maar 'n bietjie koppe gekoud teen die groot manne? Was dit maar moeilik geweest? Nee, dit was maar moeilik geweest, hoor. Dit was maar Samoa is 'n baie sterk span. Dit is 'n fisiese sterk span. En dink julle wat dink julle gaan hulle moet doen vir die wedstryde wat kom om seker te maak hulle Ons moet maar hoop vir die beste. Die slegste kom vanself, maar hulle het 'n baie goeie kans. Weer eens. Hoekom sê jy so? Hulle is nog nommer 1 in die wêreld. Hulle is die sterkste op hierdie stadium in die span. Ons het nou 'n goeie span, hulle het lank saam geoefen. Hulle het 'n beter kans hierdie jaar as die afgelope. Die laaste wêreldbeker het hulle nie so goeie kans. In 1985 het ons gebeter, 95 het ons gebeter. Nou, hierdie jaar. Baie dankie julle, hoor. Dankie, lekker dag. Lekker dag vir julle. Bye bye, hoor. And the atmosphere outside here, inside here, it was fantastic. We enjoyed it. What were some of the things that you think that the Springboks did really well today? Look, there was commitment generally, and that tackling was good. Well, there were some mistakes here and there in terms of their attacks, the poor attacks opportunities which they squandered, which I thought mistake. I mean, they could have made better use of. Otherwise, the commitment was there. They played as a unit. They played very well. Okay. Who's your favorite Springbok player? Well, I love Habana very much for his squad. But I think this guy, Bismarck, right, very good. I mean, also committed, I think he's very good. Very good. Okay, so you Fantasties. Okay, Michael, okay. Sê gou vir my, wat was vir julle van die hoogtepunte in vandag se wedstryd gewees? Ja, is 'n paar beenbrekers gewees. Ja, maar gelukkig is dit weer die game so. Dis fyn, ja. Wen is 'n wen, is al wat tel. Was daar oomblikke wat julle 'n bietjie regtig bekommerd was? Ja, toe daai Samoa nou teen daai wat saam die telling, die skoor geskor het. Was so daai paal geskor. Al weer wragtig is die einde van ons. Die burger Ja, hulle begin sterker raak. Staan daar. Regtig. En wat dink julle sal die Springbokke aan moet werk om voor as hulle nou in hulle volgende wedstryd ingaan? Wat is die groot goed wat hulle sal bietjie ernstig na moet kyk? Hulle moet die balle wegskop nie. Hulle moet die balle hou en fases opsit. As great game. Hulle moet net aanhou. Hulle moet net aanhou. Ja. Okay. En julle dink ook ons staan 'n kans om Ja, absoluut. Ja, seker. Is dit. En wat was julle gedagtes toe John Smit van die tafel van die tafel? Nee, belaglik. Ja, is absoluut. Ja, is waar. Heeltemal. Ja, is wrong decision. Ons het die game gewen met dit, so ons reg. Ja. Dit wys ons kan terugkom. Dankie julle. Great stuff. Waar is julle vandaan? Van Belma. En Sal en Rian, dink julle Suid-Afrika is 'n kans om die Wêreldbeker te wen as hulle kyk hoe hulle vandag gespeel het? Verseker. Definitief, ja. 'n Bietjie werk op die verdediging was daar maar. Is dit en wat sê julle van die ek dink die van die veldspel wat op die veld plaasgevind het? Dink julle dit is iets wat vreemd